Nou môre julle is lekker om hier te wees. Ons het so 'n bietjie van die platteland af kom kuier hier in die stad. So dis baie lekker en ons het deur groot mistigheid getravel vanoggend met 'n soeibrandjie. Jy weet, jy kry maar so soeibrandjie as iemand iets verkeerd doen, want wraggies 'n trok en 'n kar sonder ligte. So kom ons bid vir hulle. Jy moet jou ligte aansit as daar mistigheid is. Maar ons bid vir hulle, daar's genade. Nou dis volgens so lekker om by julle te kuier, by julle te bedien daar van Mosselbaai. Dit gaan ook goed met julle familie daar. So is lekker om saam met hierdie familie te kuier. Ons is besig met 'n preekreeks en ek gaan net so 'n bietjie optel waar ons vandaan kom. So ons noem hierdie preekreeks met ander woorde genade, waarheid en geregtigheid. So dalk het so ietsie, hoe het ons nou by hierdie naam uitgekom? Wat vir 'n naam is dit nou vir 'n preekreeks? Met ander woorde. Het jy al agtergekom as jy saam met mense in 'n gesprek is en jy luister regtig mooi na hulle, jy vra dalk hier en daar 'n vraag om ook te luister, jy dink nie al aan wat jy wil sê nie, maar jy luister eers mooi, dan ontwikkel daar met ander woorde oomblikke. Met ander woorde, is dit wat jy sê? Met ander woorde, is dit wat jy bedoel? Of met ander woorde, kom ek maak gou seker, dit is wat jy sê. En dis wat ons in hierdie reeks ook wil ontdek. Ons wil met ander woorde ontdekkings maak uit die skrif uit die woord uit, oor God se koninkryk, en ons gaan so 'n bietjie meer oor dit praat, maar ek wil vanoggend net optel by die skrifgedeelte waarmee ons begin het in die reeks. Paulus skryf in Efesiërs 2 vers 4 tot 6 die volgende, so kom ons lees dit gou saam. Hy sê, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Die Afrikaans is so mooi hierso. As hy eers sê, hy's ryk, nee, dink aan mense wat ryk is, of as jy in 'n plek instap, 'n groot mall, jy sien die rykdom, nee, dis aanloklik, maar hy sê God is ryk in barmhartigheid. Groote liefde het hy ons lief gehad. Wanneer? Toe ons nog dood was. Deur misdade, deur ons sonde, vyande van God, sê die skrif op 'n stadium. Dis toe hy ons lief gehad het en lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is julle gered. Die feit dat ek en jy volgende hier sit, die feit dat ons met oortuiging kan sê ons ken Jesus, ons glo in hom, ons het 'n hoopvolle toekoms, dis alles uit sy genade. En dan vers 6, sommer vir jou dit lekker in hoofletters gesit. En saam opgewek en laat sit in die hemele in Christus Jesus. Nou hier's 'n groot, met ander woorde, oomblik wat jy in jou lewe moet vasmaak. Wat sê Paulus hier vir ons? Met ander woorde, God het my so lief gehad. Hy het my nog steeds lief, maar hy het my so lief gehad daar, terwyl ek 'n sondaar was, het hy my gered. En nou sit ek in 'n hemelse plek. Wat is 'n hemelse plek? Die Nuwe Testament beskryf vir ons die hemel as die troonkamer van God. Nee, as verskeie verwysings daarna in die Nuwe Testament. Dis die troonkamer van God. En nou sê Paulus vir ons, ek en jy is nou in die troonkamer. Ons sit in 'n hemelse plek en ons neem deel aan hierdie gebeure, hierdie gesprek. Die Engels praat, ons kan nou nie vanoggend al die skrifte weer lees nie, maar hy praat van our conversation is in heaven. Ons neem nou deel aan hierdie gesprek. Ons kan hoor, ons kan sien, ons kan bid. Dis hoekom Jesus ons leer bid het, laat u koninkryk kom, soos in die hemel, net so op in die aarde. Daar tel ons nou refs op. Moet dit so klink? Okay, julle gaan aan, ek gaan aan. As hy afgaan, gaan ek net baie hard praat. Ons vertrou hy gaan nie afgaan nie. Dis hoekom Jesus ons leer bid het. Laat die koninkryk kom soos in die hemels op die aarde. Wat is gebed anderste as gesprek? Dis 'n gesprek. Dis 'n gesprek waarin ons deelneem. In hierdie hemelse plek sit ons neem deel. Ons bid, Here, laat u koninkryk kom, soos in die hemel, so op die aarde. Met ander woorde, hierdie is een van die belangrikste kringe waarin jy kan sit in jou lewe. Hier's die belangrikste gesprek waarin jy kan deelneem, want die met ander woorde oomblikke wat jy daar gaan ontdek, met ander woorde, dit oor die koninkryk, met ander woorde, dit oor God se hart, dit oor God se liefde, met ander woorde, dis wat hy oor my sê,
Daai met ander woorde gaan jou lewe gryp en verander, maar dit gaan ook verandering en transformasie deur jou lewe bring rondom jou waar jy ook al is. So, ons het bietjie die vorige 2 weke het Jaco met julle daaroor gesels. Waaroor gaan hierdie gesprek in die hemel? Waaroor gaan dit? Johannes kyk in die hemel in en dan sien hy die troon van God en dan sê Openbaring 5 vers 6 dit so mooi sê, in die middel van daardie troonspasie, van daai gesprek, is die lam van God wat geslag is vir ons. En hy was die enigste een wat waardig was om die boekrol oop te neem en ons weer sy eiendom te maak. Hy wat ons versoen het met God en alles versoen het met hom. So as ons daar kyk, in die middel van die troonkamer in, ons sien 'n lam wat vir ons geslag is, 'n God wat mens word, hemelse plek verlaat en dit die gestalte van 'n diensknegt kom aanneem, sien ons God se selfopofferende liefde vir die wêreld. Want so lief het God die wêreld gehad. Ken hy skrif? Dat hy sy enigste seun gegee het, hy het opgeoffer. En dit is die gesprek wat in die middel van die troon aangaan, sodat die liefde, sodat God se koninkryk weer op aarde kon kom. As dit nie gebeur het nie, as dit nie die gesprek was nie, het God se koninkryk nie op aarde gekom nie. Dis hy wat met sy liefde kom, met sy bloed. Dis hy wat ons versoen met God. Dis hy wat kom red. Dis hy wat kom herstel. Dis hy wat kom om te vernuwe. Dis hy wat sy koninkryk na ons te bring. En dis waar ons die spreekwoord vandaan kry, when people need love the most, when they deserve it the least. Dit was ons. Ons het dit die minste verdien, want ons het teen God gekies, ongehoorsaam, sonde, gerebelleer teen God. Maar God kies ons, sy liefde kom na ons toe, en as ons dan na hierdie gesprek kyk in die troonkamer, dan sien ons, die koninkryk van God is liefde. God is liefde. Die twee is met mekaar vervleg. Jy kan nie oor liefde praat sonder om oor die koninkryk van God te praat nie, maar dis juist liefde wat dit moontlik maak dat die koninkryk kom. Jy kan nie oor die koninkryk praat sonder om oor liefde te praat nie. Dis liefde, is die hoe, dis die manier hoe God se koninkryk kom. En dis die punt van ons hele reeks. Ons hele reeks gaan daaroor. God het dit moontlik gemaak dat ons in hierdie gesprek kan sit. Ons kyk na die lam, ons praat baie van aanskou. Ons gaan nou weer uit 'n ander gedeelte ook oor aanskou praat. Ons kyk na hierdie lam wat vir ons geslag is. Ons is deel van hierdie gesprek en ons is nou in hierdie kring om te leer oor God se liefde. Want God se liefde is die manier hoe sy koninkryk kom. Nou laasweek net nog so ietsie oor laasweek of oor die vorige 2 weke. Het ons baie gepraat oor geregtigheid. Baie mense hoor die woord geregtigheid en dan hoor hulle iets anders as liefde. Mense sal sê, God is liefde, maar hy is ook geregtigheid. So asof dit iets anders is. Of mense sal sê, God is liefde, maar hy is ook heilig. Asof dit iets anders is. God is liefde, alles van hom is liefde. So wanneer ons praat oor God se geregtigheid, is dit ook liefde. Nou, hoor gou 'n bietjie, dis so 'n mooi gedeelte hierdie. Dit is, kom ek vertel nou eers vir julle hierdie grappie. Laasweek het ek self, vir my so lag julle ook vir julle self. Ek het so lekker gelag op die kansel. Ek wil ook hierdie skrif lees en ek sê, hierdie Hebreërs 1 is 'n kwotasie uit Psalm 45. En ek kan dit nie regmaak nie. Ek weet nie hoe sê mense dit? Dit word gequote. Ja, skree iemand uit die gehoor uit. Dis 'n aanhaling. Okay, so hierdie gedeelte is 'n kwotasie uit Psalm 45. Die Hebreërs skrywer skryf hier oor God se koninkryk en hoor gou wat sê. Hy sê maar van die seun, dubbelpunt. U troon, o God, dis Jesus, is tot in alle ewigheid die scepter van u koninkryk, is 'n regverdige scepter. U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het, o God, u God, die Vader, het vir God die Seun gesalf met vreugdesolie bo u metgeselle. Die koninkryk van God is 'n geregtigheidskoninkryk. Nou in die Ou Testament is daar psalms geskryf hieroor. Een van hierdie psalms is Psalm 98. As jy hom gaan lees, wil jy jive. Dis 'n lekker psalm. Dis 'n lied. Dis Arno wat sing saam met hierdie amazing worship team.
Jy hoor hom, jy hoor die vreugde, jy hoor die blydskap, jy lees daai hele Psalm en dink jy, ja, maar hierdie is 'n lied wat God besing en hier's blydskap. Hoor gou eindig hy gaan net vir jou so 'n stukkie eers in hom inbegin. Hy sê, laat die see bruis in sy volheid, die wêreld en die wat daarin woon, laat die riviere in die hande klap, die berge tesame jubel voor die aangesig van die Here. Hoekom? Laaste vers van die Psalm. Want hy kom om die aarde te oordeel. Something is wrong. Hoe kan hy kom? Hoe kan hy kom om te oordeel en dis blydskap? Hy sal die wêreld rig in geregtigheid en die volke met reg. Hier sien ons, selfs wanneer God kom en na dinge kyk, wanneer hy dit oordeel, dan het hy 'n doel daarmee. Wanneer hy homself uitspreek teen dinge wat teenoor sy koninkryk staan en keer dat sy koninkryk kom, dan is die hartklop van God om dit reg te maak. En dis wat hierdie volk Israel verwag het. Hulle het verwag, daar gaan iemand kom, daar gaan 'n Messias kom, God gaan dinge kom regmaak. En dis hoekom hierdie Psalm geskryf is. En God het reeds met hierdie regmaak begin. Hy het begin, Jesus het dit gesê, Markus 1 vers 15, die tyd is vervul, die koninkryk van God is op hande, dit het naby gekom, bekeer julle en glo hierdie boodskap. Glo dit, dat die koninkryk van God begin het, met Jesus se kom. Hy het sy regmaak met my en jou begin. As God nie gekom het, en my en jou met hom reggemaak het nie, was ons vanoggend hopeloos verlore. Going nowhere. Nêrens heen op pad nie. Maar hy het sy regmaak begin, hy het ons reggemaak, ons is nou sy geregtigheid. En nou stuur hy ons, en nou gebruik hy ons, om ook dinge reg te maak. 'n Groot teoloog het die volgende geskryf, nou jammer dat ek dit nou sê, dis nie baie goeie Engels nie, maar ek verstaan hoekom hy dit gesê het, want dit slaan die spyker op die kop. Hy het gesê, God puts us right with himself, so that we can be part of his right putting people. Nee, en as jy lekker Afrikaans sê jy right putting. We are part of his right putting people. Jy moet daar R so uitdruk. We are part of his right putting people. Wat sien ons by God? Hier's nog 'n met ander woorde oomblik. Die regmaak, die geregtigheid, God's compassionate love in action, is nie 'n kits proses altyd nie. Ons leef in 'n wêreld waar alles kits is. Ja, as iets nie werk nie, as daai mikrogolf wil aangaan nie, is ek dadelik omgeëlie. Hoekom wil die ding nie werk nie? Hierdie goed moet nou warm wees, ek wil dit nou drink. Ek wil dit nou eet. Kits wêreld, alles is kits. Maar dink gou-gou, kom ons maak hierdie net baie prakties en logies. Kom ons sê, as jy dan God se regmakende liefde is, kom ons sê God sit iemand op jou pad, wat se lewe van koers af is. Iemand waar die een ding na die ander verkeerd gegaan het. Iemand wat sit met situasies wat kompleks is. Dis kompleks. Daar werk geen kits antwoorde nie. En ons wêreld het hierdie boodskap so nodig. En dis juist die hoop wat ons in Christus het. Probeer jou gou self, ek sê hierdie met soveel groot respek, maar bedink jou gou self in as jy nou God moes wees wat alles gemaak het. Hy maak alles. Hy maak dit met skoonheid. Hy sê, gaan vul die aarde. Die hele wêreld gaan vul dit met my heerlikheid. En hier kom die mens, die kroon van sy skepping, en sê, ek kies iets anders. Ek kies om teen dit te rebelleer. En ewe skielik begin ongeregtigheid en dood begin heers. Ongeregtigheid begin heers. Wat doen God? Kom ons kyk maar, nee, God onttrek nie. Weet jy wat doen God? Hy begin met 'n lang proses, not a quick fix. Hy begin met Abraham. Hy gaan na Abraham toe, hy sê, Abraham, ek sluit met jou 'n verbond. Dis waar die woord verbond vandaan kom, is ek verbind my aan jouself. Ek verbind myself aan hierdie familie wat deur Abraham gaan kom. Ek sluit met jou 'n verbond en ek gaan deur hierdie familie, God het vir hom gesê, in jou, party vertaling sê, deur jou, gaan al die nasies van die aarde geseën word. Waar dit vloek was, maak God dit seën. Hy verbind homself aan dit en hy verbind hom tot so 'n mate daarin, dat hy honderde jare daarna kom en self vlees word om die vervulling van hierdie belofte te wees.
Dis die oordeel van God. As God sê, ek is teen dinge, dan beteken dit, hy is teen dinge, maar hy is vir ons. Hy is teen die dinge wat sy koninkryk wil keer om te kom. En dis God se geregtigheid, dis sy liefde wat werk, dis regmakende liefde wat werk om dinge reg te maak. En ek en jy is deel van dit. Ok, nou kan ons begin. Dis die vorige 2 weke se preek. Ok, so is almal ok tot daar. Daar gaan die refs weer. Mooi, hou die refs daar. Moenie worry oor dit, hoor. Luister maar net, maar ek weet, goed kan ons aandag aftrek. Volgend wil ons sê, hoe bring God sy geregtigheid? Hoe lyk dit? Hoe lyk dit prakties? As ons sê, God gebruik my en jou nou ook om dinge reg te maak, hy het my jou in 'n gesprek gesit om te sien hoe lyk dit, hoe werk dit dan, hoe maak God dit reg? En ek wil jou vanoggend na 2 stories toe vat, dit gaan jou baie help om dit te verstaan. Die eerste storie is die verhaal van die vrou wat oorspel gepleeg het, wat op heterdaad betrap is in Johannes 8. Nou wat gebeur hier? Jesus is by die tempel, hy is besig om lering te gee aan mense, en hier kom die ou fariseërs en die skrifgeleerdes, hulle was mos altyd natsakke. Hier kom hulle sê, Jesus, hier is hierdie vrou, sy het oorspel gepleeg, ons het haar nou uitgevang, en die wet van Moses sê, vroue wat sulke goed doen, moet gestenig word. Maar wat sê u? U is mos nou hierdie seun van God, u is mos nou die Messias. Wat sê u? En hulle is eintlik besig om vir Jesus 'n strikvraag te stel, want hulle wil hom uitvang, hulle wil hom uithaal, hulle wil hom diskwalifiseer, hulle wil sy integriteit bevraagteken. Want sê Jesus nou, dat sy nie gestenig hoef te word nie, dan sê hulle, jy breek die wet van Moses. Sê Jesus, stenig haar, dan sê hulle, wie's jy? Net die Romeinse ryk mag mense tot dood veroordeel. So, dis het in hulle koppe aangegaan het. Maak nie saak watter kant toe Jesus gaan nie, ons gaan hom nou uithaal. Ons gaan wys, hy is nie so smart as wat hy sê hy is nie. Nou as ek die storie lees, dan wonder ek altyd, waar is die man in die storie? Hoekom het hulle hom nie gebring nie? You know, it takes two to tango. Hoekom het hulle hom nie gebring nie? Tweedens, die wet het nie gesê stenig die vrou nie. Die wet het gesê albei. So waar's die man? Maar ons tree so reg op, hier's die vrou. Want die wet sê dit. Maar die wet sê eintlik albei moet sterf. Met ander woorde, hier's nog 'n met ander woorde, hier's klaar soveel verkeerd in hierdie storie. Waar's die man? Die vrou wat in sonde leef. Hierdie fariseërs en skrifgeleerdes wat Jesus wil uitvang, die motief van hulle hart. Hier's soveel verkeerd in hierdie storie. Wat doen Jesus? Hoe maak hy dit reg? Hy skryf eers in die sand en daarna sê hy, okay, die een wat sonder sonde is, gooi die eerste klip. En wat gebeur? Hierdie mans begin een vir een weg te stap. Wat doen Jesus? Hy help hulle. Hy help hulle om in hulle eie harte in te kyk. Te sê, wat gaan aan in jou hart? Kom is jou hart so hard? Hulle kry 'n geleentheid. Hy gee vir hulle genade om tot hulle sinne te kom. Hierdie vrou, hy vergewe haar. Hy sê vir haar, nie een van hulle het jou veroordeel nie, ek veroordeel jou ook nie, maar hy gee ook vir haar geleentheid, terwyl haar sonde vergewe word, terwyl sy 'n verhouding met God begin, terwyl sonde aangespreek word en oorwin word, gee hy haar geleentheid om op 'n nuwe pad te kom. Hy doen dit, en hy praat ook oor haar sonde, en hy stuur haar, hy sê van, moenie meer sondig nie. So wat sien ons, as ons na Jesus se praktiese regmaak, geregtigheid, liefde en aksie, kyk, wat sien ons? Nou Johannes, wat die evangelie geskryf het, Johannes help ons geweldig baie om dit te verstaan. Onthou, Johannes het vir Jesus gesien, dit was in dieselfde tyd, en omtrent 30 tot 40 jaar daarna, skat ons, skryf Johannes die evangelie oor Jesus. So, Johannes het tyd gehad om te dink. Hy kon bietjie dink oor alles wat hy van Jesus gesien het. En nou skryf hy die evangelie, en hoor gou begin hy, vers 14 van hoofstuk 1, hy sê, die woord, Jesus, het vlees geword, onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou. Ons het heerlikheid gesien.
Heerlikheid, dis heerlik, heerskappy. Ons het dit gesien, ons het dit aanskou. 'n Heerlikheid soos van die eniggebore seun wat van die Vader kom. Vol van genade en waarheid. So hier sommer net volgende eerste ding. As jy heerlikheid wil sien, as jy geregtigheid wil sien, as jy genade en waarheid wil sien, lees die evangelies. Iemand het so tyd terug gevra, maar hoe aanskou ek Jesus in hierdie hemelse sitplek en so, hoe werk dit? Hier's 'n lekker vertrekpunt. Lees die evangelies. Die evangelies is geskryf sodat ons Jesus kan aanskou om te sien hoe lyk sy heerlikheid. En nou weet ons het dit reeds gesê, nou aanskou ons, omdat ons in hierdie kring sit, omdat ons in vennootskap met God is, want hy gebruik nou sy familie. Dis hoekom Paulus dan skryf, 2 Korintiërs 5 vers 21, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. Hoekom? Sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. This is the gospel. Die evangelie is nie net, ek is okay met God, ek is reg met God. Nee, God het 'n familie gekies, omdat hy 'n missie het, omdat hy 'n plan het, soos in die hemel, so op die aarde. Ons is nou die geregtigheid van God, ons is nou die regmaakspan van God. Natuurlik deur sy gees. Daar kan ons baie sê. En dis hoekom ons in hierdie kring is. Ons spits ons ore, ons vestig ons oë, ons luister, ons neem deel, ons bid, laat die koninkryk kom, want ons is hierdie regmaak, hierdie geregtigheid in aksie, liefde in aksie. Soos hierdie skrif weer lees, hy's vol van genade, vol van waarheid, soos ons na Jesus kyk, en dis nie net hierdie een storie, dis horde stories. As ons na Jesus kyk, hoe hy met mense werk, sy interaksie met mense, hy gee vir mense 100% genade, hy gee vir hulle 100% waarheid. Nee, hierdie vrou wat oorspel gepleeg het, hy staan stil by haar, hy gee vir haar genade, hy luister na haar, hy gooi haar nie weg nie, hy aanvaar haar, hy kyk na haar situasie, maar dan gee hy ook vir haar waarheid. Hy sê vir haar, jy sonde in jou lewe, sonde, hamartia, doelmis, hier's doelmis in jou lewe, dis nie die lewe wat God vir jou beplan het nie, en in daai conversation met die waarheid wat werk, dis hoekom Jesus self ook gesê het in Johannes 8, julle gaan die waarheid ken, en die waarheid gaan julle vry maak. In hierdie waarheid van die koninkryk van God, en hoe dit is, en die heerlikheid van dit, verander haar hele lewe. Wat hoor ons in hierdie storie? Ons hoor, genade sonder waarheid is nog nie liefde nie. En waarheid sonder genade is ook nie liefde nie. Genade sonder waarheid word wat ons noem, die Engels sê hom so lekker, maar hy het nie 'n goeie betekenis nie, dit word tolerance. Dit word toleransie. Waarheid sonder genade word veroordeling. Nie oordeel en God bring sy regmaak nie, maar veroordeling, dis iets anders. En so in ons wêreld, oral waar ons is, beleef ons dikwels spanning tussen hierdie twee. Baie keer in my lewe wat ek dink, ag man, ek wil sommer nou net die waarheid gee, sonder genade. Dis nog nie liefde nie. Baie keer dink ek, ek het nie nou krag om te speak up nie. Gee maar net, dis okay. Dis nog nie liefde nie. God werk nie met quick fix nie. Nie om sy geregtigheid te bring nie. Ek wil gou saam met jou kyk na nog 'n verhaal. Dis 'n verhaal wat ek glo 'n verhaal kan wees vir ons land. Vir ons land. Hoor gou, Lukas 19. Jesus is op pad. Hier gaan hy's op pad Jerusalem toe. Dis die Paasfeestyd. Hy's op pad so toe klomp mense volg hom. Hy's klaar bekend as die Messias. En ek sien na my vrou, hulle praat hier voor. Ek weet wat hulle sê. Kyk, kos haal geasem. My heel eerste preek by Mosselbaai toe ek kom kuier. Toe sit Paasfeestyd. Toe sê ek, en Jesus het sy laaste pasta saam sy disippels gehad. Is dit waar julle gelag het? Ek weet dit, ja. Laaste pasta. Okay, sorry julle, ek lag vir my eie grappies. Okay, so hier is hulle op pad, dis Paasfeestyd, Pasga, nie pasta nie. Klomp mense volg Jesus, hy begin bekend raak as die Messias, en hier gebeur die volgende. Lukas 19, hy het in Jerigo gekom en daar deurgegaan, en daar was 'n man met die naam Saggeus, 'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. Nou die tollenaars en die sondaars was bekend, hulle het amper bordjies om hulle nekke gehad,
Hulle was in 'n kategorie van hulle eie, sondaars en tollenaars. Die tollenaars was so erg soos die sondaars. Die ergste sondaars was bekend geweest, en so was die tollenaars ook. Hulle was gehaat deur die samelewing, veral deur hulle eie mense, want hulle moes vir die Romeinse ryk belasting insamel. So die Romeinse ryk het net gesê, Arno, there you go, jy samel in. Ons gee nie om hoeveel jy insamel nie, hier's wat ons wil hê. Maar samel in soveel as wat jy wil hê, jy kan die res vir jou vat. So Saggeus was 'n hooftollenaar. Die mense het hom gehaat, en hierdie sisteem daar onder die volk van God in die Romeinse ryk het gestink van ongeregtigheid. Mense het Saggeus verafskie. Wat gebeur volgende? Hierdie Saggeus, hy het probeer om Jesus te sien, wie hy was, maar vanweë die skare kon hy nie, omdat hy klein van persoon was. Hy het vooruitgehardloop en in 'n wilde vyeboom geklim, sodat hy hom kon sien, want hy sou daarlangs verbygaan. Nou ons weet nie, was Saggeus maar net nuuskierig, of was die Vader besig om met hom te werk? Onthou, Jesus self het gesê, Johannes 6, niemand kom na my toe, as die Vader hom nie trek nie. God trek ons. Sy liefde trek ons, dis kom jy volgende is. God se liefde trek jou. Vers 5, en toe Jesus by die plek kom, dis nou die wilde vyeboom waar Saggeus is, kyk hy op en hy sê vir hom, wonder wat het die mense gedink. Die mense het mos nou gewag vir geregtigheid, vir al die volk van God. Ek dink hulle het gesê, dis hy, dis tyd. Saggeus, nou gaan die vonke spat. Jou nonsens, stop vandag. Jy gaan vasgevat word in jou lewe vandag, soos nog nooit van tevore nie. Hoor wat sê Jesus? Hy sê, Saggeus, maak gou klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. Ek dink die mense het, nee, dit kan nie wees nie. Dit is so 'n teleurstelling, dit wat Jesus sê. En is Jesus so desperaat vir blyplek? Daar's soveel ander beter mense by wie hy kan bly. Hierdie man met hierdie reputasie, hoekom hy? En dis presies Jesus, dis presies hoe sy geregtigheid werk. Hy haak nie vas by mense met reputasies nie, hy haak vas by mense wat hom nodig het. As ek reg is in daai selfe Lukas 19 die einde, dan sê hy, dis nie die gesonde mense wat die dokter nodig het nie, maar die siek mense. En Jesus sien die toestand van Saggeus se hart, hy sien die skade wat aan Saggeus en deur Saggeus gemaak word met sy harde hart. Hy weet, hy het die dokter nodig. Nou ewe skielik gaan hulle nou in die huis in, en ons weet nie presies wat daar gebeur het nie, die skrif sê maar net, mense het gesien, hy gaan by Saggeus tuis, en dan kom Saggeus uit. Hy het tyd met Jesus gehad, en sy hele lewe verander. Hy's terug in die publiek, vers 8, dan sê hy, maar Saggeus het gaan staan en aan die Here gesê, dis nou terug, almal kan dit weer hoor. Here, kyk, die helfte van my goed gee ek vir die armes. En as iemand iets van my afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. Wat gebeur hier? Jerigo, hier kom die koninkryk van God. Dit maak Saggeus reg. Dit maak dinge om Saggeus reg, maar dit het nie die manier gekom wat hulle verwag het nie. Hulle het by daai boom verwag, pluk hom uit, ruk hom reg, vee hom plat. Maar Jesus vat Saggeus en hy werk met sy hart. Gebruik bietjie jou kreatiwiteit. Ewe skielik is daar klomp mense vir wie hy afgepers het, wat geld het, 4-dubbel. Armoede daal. Hy's minder greedy. Daai greedy, want hy was 'n hooftollenaar, hy het invloed gehad. Daai greediness verander as meer finansiële vryheid. God se koninkryk, God se geregtigheid het gekom in Jerigo. Oh. En hoor wat sê Jesus dan? Daarna praat Jesus weer vers 9 en hy sê, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is. Aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is. Dis 'n vreemde antwoord, Jesus. Waar val hy nou uit? Waar kom Abraham nou in hierdie storie in? Onthou wat God vir Abraham beloof het. Hy het gesê, in jou sal al die nasies van die aarde geseën wees.
gaan reggemaak word, dit gaan seën wees. Hy het met 'n familie begin, hy was die vervulling van daai belofte, en nou ewe skielik het Saggeus deel geraak van dit, want hy het Jesus se regmaak beleef. Jesus het hom ook reggemaak, en hy het dit plat gevee nie, regtig reggemaak, en nou kan Saggeus ook gaan regmaak. Dis nou ons. As ons hierdie verstaan, as ons hierdie met ander woorde verstaan, vanuit die kring daar in die hemel, dan verander ons hele lewe. Hierdie woord kan ons hele land verander. Die kerk is die regmaakspan van God. Hoor dit vandag, George Campus is die regmaakspan van God. Jesus self het gesê, op hierdie openbaring, die openbaring van Christus, hoe hy dinge doen, wie hy is, hoe sy manier werk, hoe sy koninkryk is, op hierdie openbaring van Christus, sy manier, bou ek my koninkryk, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. Come on! Dis ons woord. Dr. Dayo, ons is bevoorreg om deel te wees van 'n wonderlike gemeente. Ons visie is God's transforming presence in global cities. Hoor vandag gou, dis iets waarvoor ek baie lief is om dit te sê. Die kerk is God se plan. There is no other plan. Daar is nie 'n ander plan nie. Die kerk is God se plan. Ons is sy regmaakspan. Ons is sy regmaakspan, natuurlik. Ons sit in hemelse plekke, ons is double portion, sy regmaakspan. Ons sit in hemelse plekke, maar ons is ook hier, en ons het die Gees van God in ons. Toe die Heilige Gees uitgestort is, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle gaan my getuies wees, julle gaan my regmaakspan wees, in die hele Judea, Samaria, en tot aan die uiterstes van die aarde. Suid-Afrika het hierdie woord nodig. Saam met God, deur sy Gees, in die hemelse kring, ons kan dit lekker omskryf, is die kerk sy plan, die Ecclesia. Dis nie met ander woorde hier wat ons beleef, dis die punt van hierdie reeks, dis hoekom die reeks vir ons so belangrik is, hierdie is ons mandaat, dis ons roeping. En as jy in hom gaan begin wandel, gaan jy voel hoe energize hy jou. Not a quick fix, but energized. Energie kom van openbaring van God se woord af, die skrif, die woord, die skrif wat lewendig word, wat rema word in jou gees. Kom ons sluit ons oë vanoggend. Ek wil vanoggend vir ons bid as 'n gemeente. Here, U het ons so reg gemaak. Die kruis en die opstanding van Jesus het ons so reg gemaak, dat ons sit in hemelse plekke, in die troonkamer van God. Met ander woorde, help ons om dit met ander woorde te besef, te voel, te beleef. As jy vanoggend hier sit en jy sê, maar ek is nie goed genoeg nie, of dit en dat, of kyk na my verlede, kyk na dit, hier's wat die woord sê, die woord is ons hoogste gesag. Elkeen wat in Jesus glo, sy lewe na Jesus toe draai en hom volg, sit in hemelse plekke, het sy Heilige Gees. Here, help ons om hierdie woord te verstaan, vas te maak, nie net kognitief te verstaan nie, maar te integreer met ons doen en ons late. Ons kyk volgens na Jesus, ons sien hoe Jesus met mense werk, hier's net 2 storieetjies, Saggeus en die vrou wat oorspel gepleeg het. Here, help ons om nog te ontdek, hoe werk U regmaak manier, 100% genade, 100% waarheid, dis wat die koninkryk van God wil doen. Die woord van God, die Gees van God is nie net vir hoendervleis oomblikke in jou lewe nie, dis om jou te mandaat, dis om jou te aktiveer. Hy het ons geroep, we have fellowship with Him, partnership with Him. Here, ons hoor ook vanoggend, U het dit self gebid, in Johannes 17 bid hy dit, soos die Vader my stuur, stuur ek julle, dieselfde heerlikheid wat die Vader my gegee het, gee ek julle. Ons hoor U woord vanoggend, Here, ons ontvang U woord.